Ek meen as jy ding, vat 'n ding soos Twilight. Rarig, boys. Vir die van julle wat nie weet waar Twilight gaan nie, dit gaan oor hierdie girl, daar in die noorde van Amerika, in 'n bos, 'n bewolkte bos. En sy het 'n gawe, sy kan op 144 verskillende maniere frons. Dink jy? Sy is letterlik van... En dit is as jy vir haar vra, suiker? Nou, sy is daar by 'n skool in die noorde van Amerika. Dis naby die pole. Dink jy? Raak sy verlief op hierdie skool vol Hollywood actors. Dink jy? Raak sy verlief op die Maar Blas Bliksem met die kak perm. En sy, ek praat van lief, praat ek van proper lief. Psycho lief. Alright. Nou die donor vreet bloed. FYI. Party mense kan nie 'n skool vreet nie. Die donor vreet bloed, maar sy love die kak. Dis vir haar. Nou dis die een as van hierdie weird driehoek. Die ander as is daar so perd, so blas fris bliksem wat weier om 'n hemp te dra. Nou dis minus 40 naby die pole. Die donor ry kaal bolyf op 'n bike. Sonder 'n hempie. Hulle moet so uitzoom om daai tjieke wat pokke wat die ou kry, maar hy weier om 'n hemp aan te trek. So nou en dan vererg hy om 'n verander hy in Alsatian. Maar 'n moesse fucking hond. Ek het nou in die landbou weekblad fucked up gekyk. Ek kry nie daai honde nie. Daai ding pie 'n trokdrywer deur die ry. Dood. So dit is basically hierdie driehoek. Die psycho girl met die gesiggies, met die maarbliksem wat die bloed vreet en die Alsatian. Hy verduidelik gou vir my girls, hoe verstaan julle daai kak? Maar julle verstaan nie as ons aan ons pelle 'n paar biere wil drink nie. Boys Life 101 is nou beskikbaar by alle musiekwinkels en onthou om te boek vir Life 201 by Hoërskool Randburg 26 Junie en by Empress Palace 5 en 12 Julie. Lekker.